Langer as jy jou kopie in jou hand gaan hê en jy gaan deurblaai. Uit die aard van die saak was jy nou betrokke by die vaststelling ook van die inhoud. Maar as jy nou jou kopie in jou hand het en jy begin om te lees, jy blaai deur hom, wat gaan vir jou uitstaan? Jo, daar's 'n hele paar goeters wat vir my uitstaan. Ek gaan baie eerlik wees, ek is nie baie lief vir die geskiedenis nie. Dis my man se afdeling. Maar toe ek die boek proef lees, het ek regtig myself verloor in die geskiedenisdeel van ons kerk wat Dominee Gertrie geskryf het. Vir die eerste keer in my lewe was ek nogal gegrip met 'n geskiedenis. My man het homself eintlik aan my verstom. Ek het letterlik ure gesit en lees en lees en lees. Vir my is die fotodeel van die boek 'n hoogtepunt. En daar's 'n hele paar artikels wat vir my regtig uitstaan. Ek kan nie eintlik besluit wat nie. Barkly Oos is bekend vir sy boerderygemeenskap. Ek is met 'n boer getroud, so die boerderygedeelte is vir my 'n groot deel of belangrik in die boek. Maar ook ander goeters soos oom Louis Koetser se motor versameling, mevrou Doof Suid-Afrika wat uit ons omgewing kom. Ons bedrywighede daar. So ek kan regtig nie eintlik 'n spesifieke gedeelte in die boek sê dit is nou vir my die wow van die boek nie. Karina, wat sou jy sê maak die boek 'n meesterstuk? Dr. Gertrie maak dit 'n meesterstuk. Maar ek dink om net by te las by Tannie Lana, ek dink wat vir my 'n baie kosbare deel was, was om soveel tyd op die pad te spandeer saam met oom Rooi, plase toe te ry, foto's te gaan neem. En ek dink om baie stories te hoor van plase, wie daar gebly het en die lewensverhale van mense te hoor wat nooit gepubliseer, ek dink gepubliseer kan word nie. En ek dink om ook te beleef die impak wat die wolboom op 'n gemeenskap het. Om te sien dat 'n gemeenskap oornag heeltemal sosio-ekonomies kan verander en 'n baie ryk gemeenskap word, maar ook om te sien hoe dit oor generasies 'n gemeenskap beïnvloed. Die sosiale samestelling van 'n dorp beïnvloed en ook die geestelike impak wat so vinnige welvaart op 'n gemeenskap kan hê. Die effek van skole, die belangrikheid van skole op 'n platteland. As die skole nie meer daar is nie, wat is die invloed van dit op families, op die kerk, op die besighede in 'n gemeenskap? Ja, die ongelooflike mooi geboue te kon sien, die geskiedenis daarvan te kon hoor. Ek dink een wat ook vir my uitstaan is die brug van Balspindi, en van die ander brûe wat daar gebou is, dat dit regtig argitektoniese meesterstukke is. En ek dink nie mense sou noodwendig daarvan weet, as dit nie in 'n boek vasgevang word en jy kan dit lees en die geskiedenis daarvan sien nie. Die feit dat die 150 jaar feesviering vasgevang kon word, ek dink dit is wat ook 'n baie groot bydrae maak om dit 'n meesterstuk te maak. Lana, as jy die boek moet bemark, wat sal die slagspreuk wees wat jy gaan gebruik? Dit is 'n moed op jou boekrak. Dit is iets wat vir jou nageslag bewaar moet word. Goed, Clarina, wat sal jy Dit is sê? wat ek sou sê. Ek sal sê dis 'n een keer in 'n leeftyd. 'n Deel van jou familie of iemand wat jou familie ken, is in die boek. So dis once in a lifetime, a moment in time. Goed, baie dankie.